follow USN's 3 steps to build a super lean body with USN Pure Protein, FedraCut XT and Creatine X4. USN, it's all about results. Pieter, hoe kom het jy my nie vertel nie? Ek het nou net gehoor wat dit is. Waarmee is jy besig? Man, ek het besluit om saam met USN ook op hierdie 12 week challenge te gaan. Want ek het al vir soveel tyd spandeer in 'n gym en jy weet dan gaan nou altyd maar ou doen nooit regtig die ding en vat hom vas en nou weet ek daar's soveel oë op my. en weer is lekker om 'n produk te endorse wat 'n ou weet werk en wat al die resultate en goeders gesien het en hulle het my gekontak en gesê op 'n stadium ook 'n foto wat ek getweet het saam met mevrou Suid-Afrika. Was jy in 'n bikini speedo langs? I wish. En toe sê hulle net, kom ons kry 'n bietjie in shape. Toe sê ek, dankie tog. Jy weet, uit maar altyd so, gewoonlik, veral met dit, het jy iemand nodig wat net agter jou staan, jou doppe en sê, waar, hoekom het jy nou 'n bietjie daar effort ingesit of so nie? So nou is dit vir my baie lekker en... Maar jy doen dit nou op nationale TV. Daar's 12 deelnemers en daar's 'n paar celebs en jy is nou een van hulle. Vertel my, hoe het jou lewe verander? Wie kook by die huis? Wat het jy nou verander in jou lewe wanneer jy deelneem? Ek moet nogal vir jou sê, ek dink my energievlak is regtig op. Jy weet, ek is baie vroeg in die gym. Amper saam met julle dou voordag. As julle nou werk, is ek in die gym. En ek moet nogal sê, my energievlakke het baie opgetel. Alhoewel ek so laat middag dalk so 'n bietjie pap voel om so, maar dan klim ek net gou-gou weer op 'n lekker protein shake of so dan op en net weer my levels. Maar ja, ek voel bietjie sterker en energie verseker opgetel. En jou gunsteling produk? Ek moet nogal sê, omdat ek die soetigheid so bietjie moet uitsny, as ek mal oor die diet voel en dan in die aand voor ek gaan slaap, die protein IGF. Hy werk lekker. En die eerste paar weke toe jy begin het, vertel ons hoe dit was. Moenie sê dit was glamorous en dit was makkelijk. Dit was moeilijk. En jy was elke ochend in die gym nie. Hoe was die eerste paar weke vir jou? Elke ochend eindelijk nog, vir die afgelope 4 wat weke. Dit is nou 5 weke. 5 weke, ja. Dan denk ek, is dit rarig nodig? Maar dan probeer ek myself net instem om te sê, ek doen dit net vir myself. Ek doen dit vir niemand anders en ek doen dit net vir myself. So dit drijf my nogal, maar dit is nie makkelijk nie hoor. Kijk, as hy lekker borde kos so voorbij jou kom, of as jy net weet, jy mag net van dit eet of net van dat eet, dan raak het nogal frustrerend. En ek was baie moody, die eerste 2 of 3 weke. Niemand kom met my huis in my arm, my vrou het nie geweet wat aangaan, en die kinders moes ook net een kant staan. Maar nou gaan het baie beter. En as jy ou die resultate eers sien, dan is dit die beste motivering om resultate te sien. Wel, Pieter, ek is baie bly dat jy saam met ons deelneem aan die 12-week USN Challenge, maar jy bly net waar jy is, want jy gaan net nou vir ons een splinter in die velietjie sing. Lekker, kan nie wacht nie. En jy bly net waar jy is. Pieter Koen is net na die breek terug met een van sy splinter nuwe snitte. Follow USN's 3 steps to build a super lean body with USN Pure Protein, FedraCut XT and Creatine X4. USN, it's all about results.